Goeiemôre al die dierbares van Radio Joy. Baie dankie vir die voorreg wat ek pastoor Kai Bekes het om vandag weer met u 'n baie belangrike woord van die Here te deel. Iets wat 'n mens nie altyd aan dink nie. 'n Mens dink baie dinge deur die lewe, mense gedagtes is besig met jou werk, besig met jou kinders, en besig met familie en alle soorte dinge. Maar daar kom tye wat 'n mens net so 'n bietjie moet stil staan en net so 'n bietjie 'n paar dinge moet oordink. Nou, dit is onmoontlik vir my om vanmôre in hierdie paar minute alles oor te dra, maar laat my toe om net vir 'n paar oomblikke met u te praat oor ons erfdeel in die Here. Ek wil vir u 'n skrifgie lees in Efesiërs, eerste hoofstuk, vanaf vers 15. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus, wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank, as ek aan julle my gebede dink nie. Dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Mense, dit is wonderlik as iemand jou naam in sy testament skryf en jy kan dalk iets erf. Baie keer erf mense bitter min en baie keer erf mense miljoene der miljoene in eiendom en geld. En almal is baie bly as dit gebeur. Maar daar's 'n erfdeel wat ons by die Here het. 'n Erfdeel wat deur 'n testament aan ons bemaak is. Is in die Bybel 'n twee testamente, die Ou Testament en die Nuwe Testament. Die Nuutste Testament is altyd die geldige een. Al sou daar in die Eerste Testament gestel 'n oom of iemand in jou familie sterf af en daar's twee testamente. Die Ouer Testament sê jy kan 10 miljoen rand erf. En die Nuutste Testament sê jy gaan net 100 rand erf. Dat is ongelukkig vir jou, die Nuutste Testament in werking. Die paar miljoen rand is weg en die 100 rand is joune en jy kan niks daaraan doen nie, want die datum, die Nuutste Testament is die geldige een. En weet jy, testament is ook net geldig wanneer iemand gesterf het. Solank as hy lewe, die testateur nog lewe, dan kan hy die testament verander so wat hy wil na sy welbehae. Jy kan daar niks aan doen nie. Maar as hy gesterwe het, dan word daardie testament geldig. En wat daar binnekant in die testament staan, dit word dan gegee aan wie gegee moet word. Dit is baie belangrik dat 'n mens die klein goedjie wat nie baie belangrik lyk nie, maar baie belangrik is, net sal in gedagte hou, wat ons Bybel lees, en dat die Nuwe Testament is vir die kinders van die Here in Christus Jesus. Die Ou Testament was vir die volk van die Here. Ons is nie meer onder die Ou Testament nie. Ons is nou onder die Nuutste Testament. En Hebreërs 9 sê dat die testamentmaker, Jesus Christus, het reeds gesterwe. So die testament, die Nuwe Testament is nou in sy volheid reeds ons en is geldig. Ek mag my erfdeel in besit neem. Net so vinnig, ek kan nog nie die hele erfdeel oopmaak nie, want dit is 'n hele paar boeke vol, die erfdeel van wat ons het in Christus Jesus. Maar een ding wat ons moet weet, een van die grootste dinge wat Jesus al vir ons gegee het, voor sy sterwe, was vrede. Hy sê, vrede, my vrede gee ek vir julle. Weet jy, in Romeine 8 sê die woord van God daar vanaf die 14de vers, hy sê, hulle wat deur die gees van God gelei word, hulle is kinders van God. Dan praat hy van erfgename van God, en ons is mede-erfgename van Christus Jesus. So vrede, hy is die vredevors, hy het reeds vir ons die vrede gegee, nog voor hy gesterwe het, en nou nadat hy aan die kruis gesterwe het, prys die Here, hy is weer opgewek, maar nadat hy gesterwe het aan die kruis van Golgotha, het die testament bepaal dat hy ons sy vrede kan hê. Maar nou sê Efesiërs 5, ek wil net vir julle 'n skrifgie lees daar vanaf die 5de vers. Net die een versie. Hy sê, want dit moet julle weet,
dat geen hoereerder, of onreine, of gierigaard, wat 'n afgodedienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. Dit is nogal belangrik om dit in gedagte te hou, dat in die Testament, al die wonderlike dinge wat daar geskryf staan, wat tot ons beskikking is om te erf, al daardie dinge is daar geskrywe vir die wat in Christus Jesus is. Want ons is mede-erfgename saam met hom. Dit is baie belangrik om dit in gedagte te hou, wanneer jy jou erfdeel wat die Here jou gee, in besit wil neem, om net te kyk, is ek regtig waar en geregtig op hierdie erfdeel? Is ek regtig in Christus? Is ek werklik 'n kind van die Here? As 'n ou liedjie wat al jare terug gesing het, ou 'n kind was, wat sê, was jy ooit by Jesus vir die reiniging, wat daar is in die bloed van die lam? Nou, dit is 'n baie goeie vraag, want baie mense wat vandag by kerke aangesluit het, en dit is pragtig as hulle kerk toe gaan, ek wil hulle nie afraai nie, maar wat nooit by die Here was vir redding deur die bloed van die lam nie, wat nooit Jesus werklik aangeneem het as die Seun van God, as die Saligmaker, as die Redder en die Verlosser nie. Maar hulle aanvaar dit, het in 'n Christelike huis groot geword, lewe soos Christene, ons doen Christelike dinge, ons hang die Christelike geloof aan, maar nooit wedergeboorte deelagtig geword nie, nooit gebore in Christus Jesus nie, nooit gevul met die Heilige Gees nie. Jy weet dat die woord van die Here sê in Efesiërs 1, die 13de vers, hy sê dat ons is in Christus verseël deur die Heilige Gees. Baie mense het nooit daar by daai plek gekom nie, maar hy wil hê dat die testament moet hom ook 'n erfgenaam maak. Jy kan nie 'n erfgenaam word as jy nie deel is van Christus nie. Maar as jy deel van Christus is, die eerste wat hy vir jou gee, is die vrede van die Here. Dan is daar baie ander dinge wat ek in volgende geleentheid met u miskien mag deel, maar ek wil net vanmôre net u gedagtegang in die gang kry te sê, is jy geregtig op 'n erfenis van God deur Jesus Christus se testament, die Nuwe Testament? Het jy al ooit gaan kyk wat dit is? Nou sê hy daar in Efesiërs, die eerste hoofstuk, hy sê, ek bid dat die Here vir julle verligte oë van die verstand sal kan gee, om te kan sien wat is die erfdeel. Mense, daar is so baie mense wat hoop, oupa gaan nou dood, dat hy kan erwe, dat hy uit sy skuld uit kan kom. Jesus se sterwe vat my nie uit my skuld, uit my kar te betaal en die huis te betaal nie, maar het vat my sonde skuld weg, prys die Here. Ek word verlos, daai skuld is betaal, hy het my betaal, op die kruis van Golgotha. Dis my erfdeel. Dat vanmôre vir u vra, is dit u erfdeel? Is u erfgenaam van Jesus Christus? Dan moet jy bietjie die Nuwe Testament gaan lees, en kyk bietjie wat is daar. Daar is sekere voorskrifte in die Nuwe Testament, wat geskryf staan, om te kan erf, moet jy dit en dit en dit doen. Gaan lees dit 'n bietjie. Daar is soveel onkunde ongelukkig onder dierbare kinders van die Here. Onkunde oor hulle reg en oor hulle erfdeel. En ek wil u vanmôre aanraai, gaan lees bietjie die Bybel en lees die Nuwe Testament. Los eers die Ou Testament. Die Ou Testament is baie, baie belangrik. Daar leer ons die krag van God ken. Ons leer God se hart ken. Ons sien hoe God optree teen ongeregtigheid, hoe God kan voorsien. Ek sê, dis kragtig, dis baie kosbaar. Daar's kosbare waarhede in die Ou Testament. Maar jou erfdeel lê in die Nuwe Testament, as jy deel is van Christus. Maar mense, baie dankie, dat ek nou met u so kort kon praat oor dit. Ek wil net u aandag daarop vestig, en u nuuskierigheid so 'n bietjie prikkel. So ek wil gaan lees, wat sê die Bybel, wat is my erfdeel? Dat dit in besit kan neem, want ons gaan dit nie in besit neem, eers die dag ons sterwe nie. Ons kan in besit neem nou om die lewe. Die hele saak van Christus gaan nie net oor hemel toe nie, maar gaan oor die lewe wat ons nou kan lewe, as heersers oor die werke van die vyand. Ook deel van ons erfdeel, die gesag en die krag wat God ons gee, deur sy woord en deur die Heilige Gees.
Maar gaan lees asseblief die Nuwe Testament en kyk, wat is jou deel wat jy by die Here geërf het? En ek bid dat God jou oë sal oopmaak, dat jy vandag iets sal kan gaan leer, tyd sal vat en te gaan lees en te sê vir jou vrou, sê vir jou man, sê vir jou kinders, kom ons gaan sit bietjie in die Bybel. Ons gaan lees wat is ons erfdeel in die woord van die Here. Die guns van die Here gaan met u, die vrede van die Here seën u, vrede vir u, mooi dag.